Woede is nie sonde nie. Efesiërs 4 verse 26 en 27 sê: Word kwaad, maar moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle woede nie. Moenie vir die duiwel plek gee nie. Woede as sulks is nie sonde nie. Alle emosies het 'n sekere funksie, byvoorbeeld om ons te help oorleef. As 'n dier sy trop of gebied bedreig word, reageer hy met aggressie, want hy moet homself verdedig. Die adrenalien stel hom in staat om te veg. So reageer ons ook met woede as ons 'n bedreiging of struikelblok beleef. Dit stel ons in staat om ons situasies tromp op te hanteer en reg te stel. Paulus aanvaar dit ook as normaal dat ons van tyd tot tyd kwaad sal word. Soos met alle emosies kan woede egter wel sonde word. Dit kan ons onregverdig en liefdeloos laat optree, wat mense van ons kan wegdryf. Dit kan ons siel vergiftig. Dis hoekom Paulus sê dat ons in ons woede nie moet sondig nie. Ons moet dit kan hanteer nog voor die dag om is. Daaroor sal ons moet gesels. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om my woede en frustrasie konstruktief te hanteer, nie destruktief nie. Verhoed dat ek in 'n patroon en spiraal beland waarin ek telkens met woede reageer, wat alles erger maak. Lei my hierin met die wysheid en krag van die Heilige Gees. Amen. Die Here seën jou.